Lig jou ken en ken jou lig. Het is moeilijk. Ek weet. Het is moeilijk om jou ken te lig as het voel asof jy die hele wereld op jou skouers dra. En het is moeilijk om jou ken te lig as jy nie glo dat die wereld tevrede gaan wees met wie jy is nie. Die Heere sê stop. Vat 'n oomblik. Kyk op en haal asem. Ek is met jou. Ek gaan nêrens heen nie. So lig jou ken en gaan sing saam. Gaan dans saam, gaan pluk daai blom, gaan drink daai koffie. Gaan raak 'n paar duisend keer verlief. Tip die kaagat, groet die vreemdelinge. Lig jou ken en sien die mense rondom jou. Die mense wat kies om te bly. Sien die nuwe dag en as jy gister geval het, dan staan jy vandag op met nuwe moed en nuwe krag. Want val sal ons val, maar het gaan nie oor hoeveel keer jy val nie, het gaan oor hoeveel keer jy opstaan. En as jy bang is jy val, wel, jy val nie baie hard as jy klaar op jou knie is nie, toe nie. Ken jou lig. Psalm 139 vers 14. Jy speelt skoon. 1 Petrus 2 vers 9 sê, jy is gekies. Johannes 1 vers 12, jy is 'n kind van God. En Jeremia 31 vers 3, hy sal jou vir ewig lief hê. Hierdie is wat die Here van jou dink. Dieselfde Here wat berge en sterre en mense soos Robbie Wessels gemaak het. Hy sê dat jy beeldskoon is. So hoe durf jy anders glo? En jouself oordeel as die Here sê dat jy beeldskoon is. Ken jou lig en weet wat jy verdien. Want jy is soveel meer werd as wat jou Instagram like sê jy is. En jy is soveel meer werd as wat jou bankrekening sê jy is. En jy is soveel meer werd as wat die skaal sê jy is. En jy is meer werd as die voertuig wat jy ry en waar ook al jy bly. Jy is goud werd. En jy beter nie laat iemand jou anders oortuig nie. Lig jou ken en ken jou lig. Oké, die kom met sy action. Action. Wat gaan ek my hande doen? Mag my het, nee, ek het dit, nie maar nie. Oké. Okay.